Goeiedag almal, ons gesels oor die kragtige, die magtige hand van God in jou lewe en dan vandag, neem verantwoordelikheid vir jou lewe. 'n Man met die naam van Winston Churchill, ons almal weet van hom, het eendag gesê, responsibility is the price of greatness. So, if you're going through hell, keep going. Nou in Bybelse taal sê die Here vir ons, hierdie uitdrukking meer duidelik vir ons te maak is, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die aanslagte en die liste van die duiwel. Wat dit alles eintlik beteken is, jou wêreld is in jou hande. Hoor hoe praat die Here met ons daar in Deuteronomium 30 vers 19 en 20. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag, deur die Here jou God lief te hê en na sy stem te luister en hom aan te hang. Want dit is jou lewe en die lengte van jou dae, sodat jy kan woon in die land wat die Here aan jou vaders Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het om dit aan jou te gee. Dit wat Jesus aan ons sê in Johannes 10 vers 10 spreek van absolute verantwoordelikheid wat ons moet neem in elke situasie in ons daaglikse wandel. Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom dat julle lewe en oorvloed kan hê. Nou die eerste gedeelte van hierdie vers is iets wat met ons almal gebeur. Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Alles wat jy aanpak en alles waarmee jy jouself besig vind elke dag is blootgestel aan hierdie gegewe. Die dief kom net om te slag en te steel en te verwoes. Die probleem is egter dat wanneer die dief kom en steel en slag verwoes, dan is ons eerste reaksie om iets of iemand te blameer, om iets of iemand die skuld te gee. Maar die Here moedig ons aan dat wanneer die dief kom en steel en slag en verwoes, dan moet ons verantwoordelikheid neem. Dit beteken nie dat dit jou skuld is nie, of dat jy verantwoordelik is dat dit sleg met jou gaan, of iets slegs met jou gebeur het nie. Wat ek eintlik sê is, neem verantwoordelikheid dat dit gebeur het, en dat jy iets daaraan kan doen. En dit is presies wat die tweede gedeelte van hierdie vers ons leer. Ek het gekom dat julle lewe en oorvloed kan hê. Nou die woordjie kan, in hierdie woord kan hê is ego in Grieks, wat dui op die volgende. Dit dui op verhouding, dit dui op voorwaarde. Met ander woorde, lewe en oorvloed kan hê beteken die voorwaarde vir lewe en oorvloed is dat jy die woord kan moet verander na sal. En in hierdie konteks kan dit alleen gebeur indien jy deel van die Here se kudde is. Hy is jou herder. Ego, verhouding bestaan tussen jou en hom. Hierdie beginsel van verantwoordelikheid aanvaar is 'n goue draad reg deur Johannes 10 vanaf vers 1 tot 10. Slegs mense wat volle verantwoordelikheid vir hulle lewens neem, ervaar vreugde en beheer oor omstandighede. Maak nie saak wat met jou gebeur het in die verlede nie, maak nie saak wie verantwoordelik is omdat dit gebeur het nie. As kind van God is jou verantwoordelikheid om 'n besluit te neem, wat gaan jy doen om meer as 'n oorwinnaar te wees? Johannes 15 vers 7 moedig die Here aan en hy sê, as julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Daardie magtige ingrype van die Here, wanneer ons verantwoordelikheid neem en in die regte rigting begin beweeg. Deuteronomium 30 vers 1, en as al hierdie dinge oor jou kom, die seën en die vloek wat ek jou voorgehou het, en jy dit ter harte neem, dan vers 3, dan sal die Here jou God jou lot verander en hom oor jou ontferm. Jou wêreld, jou toekoms is in jou hande. Maar baie naby jou is die woord, sê die Here, in jou mond en in jou hart, om dit te doen. Neem vandag verantwoordelikheid. Help ons daarmee, Here. Baie dankie. Amen.